praat. Môre oom, jammer om te pla. 'N Woord op die dorp is oom is die regte man om mee te gesels as dit kom by die verskillende boererade. Boererade? Kom, ek vertel jou alles. Oorpyn, warm olie en knoffel. Nee, as jy my kan hoor, vat aan jou oor. Soeibrand, snas op die linker sy. Moeilik vir maagsuur om na die slikterm te gly. Nee, sien oom. En nou, muskiete. Ja, gebyt op die vel is 'n piesang heel pel. Dankie oom. Maar as oom nou klaar is... Klaar! Nog nie eens begin nie! En die oom, waarvoor help dit? Niks. Ek moet die bal by die beest uitkry. Gaat ons! Nee, wacht oom, wow. Dankie vir al die boererade. Maar ek wil eintlik weet van al die verskillende boererade. Rade? My magtig man, hoekom sê jy dan nie? Dis maklik. Daarvoor moet jy met NWK praat, daai manne weet. Ja, takada, di, da, di.